Hallo julle en welkom by nog 'n episode. Vandag is spesiaal vir my vir 'n hele paar redes. Eerstens hierdie is die laaste episode van hierdie reeks. En dan tweedens omdat ons vandag vir Mizaan weer het. Ons het so lank lank met jou gepraat. Hi Mizaan. Hallo Isabel. En dan die derde rede te wees. Ja. En die derde rede is want Mizaan se seentjie is amper hier. So teen die tyd wat hierdie episode uitkom, gaan sy een babiekie in haar hande hê. So dit is baie exciting. Baie. So Mizaan, jy is nou ons verhoudingsexpert en ons het nou al baie gepraat oor romantic relationships. Maar ietsie wat vir my gereeld in my lewe opkom is die vriendskapverhoudings wat mens kry. Ek is 'n persoon wat ek maak maklik vriende en ek is relational, so ek vind koneksie met mense en vriendskap is vir my baie belangrik. Maar daar kom tye waar mense al seisoenvriendinne kry en mense uit jou lewe uitkom en dit ek persoonlik vat dit moeilik as iemand soos uit my lewe uitgaan. Het jy vir ons bietjie agtergrond van vriendinne verhoudings en seisoene met vriendinne? Ja, jo, ek dink jy s'n spandeer eintlik soveel aandag op romantiese verhoudings. Jy weet, ons sit soveel werk in ons romantiese verhoudings en goed in. En ons vergeet baie keer dat vriendskapsverhoudings net so belangrik is. Dat vriendskapsverhoudings ook sekere werk nodig het, sekere boundaries nodig het. Sekere belangrike goed wat in verhouding moet plaasvind. Ja. En as jy nou so praat, jy weet van baie keer het mens vriendinne wat in mens lewe inkom en dan net vir 'n tyd daar is en weer weggaan. Dit's regtig taaf. Ek dink vooral omdat, weet, soos wat ek nou aflei hoe jy is en ek dink hoe ek ook is ek is nie, dit is vir my persoonlik nie net, jy weet, ek kan nie net vir mense half in my hart toelaat. Jy weet, as ek hulle toelaat, moet hulle heeltemal kom hier, so kom net skrops om my hier binne. En dit is dan taf om jou, want vriendskap vra, jy weet, diep koneksie ook. Vriendskap vra meer as net ons drink koffie en jy kry daai tipe vriende, nou, obviously wat jy net 'n koffietjie mee drink en oppervlakkig net bietjie mee gesels, maar mens kry dieper vriendskappe wat, jy weet, wat jy regtig jou hart en jou lewe mee oopmaak. Jy soveel persoonlike goed deel. En om dan daardie vriendskappe, jy weet, te moet wegwys of daai persoon te moet groet, is baie swaar en baie taaf. Maar ek dink dis dit nodig om te onderskei, want nie almal bly vir altyd in ons lewens nie. En ek dink dit is maar so, weet dat some people come, some people go. En dat daar regtig so iets is so seasonal vriendskappe. En ek dink, jy weet, ek dink die moeilike ding is om nie net te dink, okay, wanneer 'n persoon inkom te scan en nou te dink, okay, is hierdie nou seasonal, is hierdie nou, jy weet, want tot watter mate moet ek myself beskerm nie? Ja. Ek dink dit is belangrik om te weet dat daar is die realiteit, jy weet, van seasonal vriendskappe. Byvoorbeeld ek dink aan as mens by 'n sekere plek werk. Jy weet, jy bou regtig 'n goeie vriendskap met iemand. Jy is nie verseker dat wanneer jy daar weggaan, jy weet dat daai vriendskap gaan ander nie. Ek dink byvoorbeeld aan my vorige werkplek. Ek het great vriendskappe gebou met mense en ons het lewens regtig diep met mekaar gedeel. En die oomblik dat ek weggaan, toe droog die vriendskap eintlik maar op. En dis sad, maar dit is die realiteit. Maar dit is belangrik om, dink ek, nie in te gaan en voor die tyd te dink, okay, wat is dit nou eintlik? Want ons wil onsself beskerm. Jy weet, ons wil nie seer kry nie. So nou scan ons half en kyk, is hierdie nou seasonal, is dit nie? Maar om nog steeds, jy weet, jouself oop te stel vir vriendskappe en te weet dat sometimes it does end. Ja. En wanneer dit dan op daai punt kom dat jy weet eintlik kan sit en onderskei, okay, weet jy wat, why is this happening? But is, want ons trek dit baie keer op onsself. Ons voel baie keer ek is nie goed genoeg nie. Hulle wil my nie. En ek dink om daai onderskeid te maak, te sê that's not what it's about. Dit gaan nie oor ek wat nie goed genoeg is nie. Dit gaan nie oor hulle wat nie byvoorbeeld my vriend wil wees nie. Maar dit is dalk net our lives have changed. Sekere mense gaan 'n nuwe fase in hulle lewe in. Jy weet, en of die vriendskap begin anders lyk. Dit is nie noodwendig dat dit net, jy weet, jy is dalk seasonally baie close. En dan soos wat jy byvoorbeeld ek dink aan
ons wat nou kinders kry, jy weet, ek het 'n vriendin wat single is, sy is nog nie eers, sy het nie eers 'n boyfriend nie, jy weet, en ons is heeltemal in 'n ander plek in ons lewe, so die vriendskap gaan verander. Ja. Beteken nie die vriendskap gaan eindig nie, maar gaan 'n nuwe dinamika kom aan die vriendskap. En ek dink mense het net nodig om jouself oop te stel vir verandering. Want net soos wat alles in die lewe verander, verander vriendskappe en groei vriendskappe. Ja. En dit is nie noodwendig net seasonally wie in jou lewe gaan bly nie, maar ook hoe dit gaan lyk in verskillende seisoene in jou lewe en hoe vriendskappe anders begin lyk. Want die talle ding daar ook is, is omdat ons 'n nuwe fase in ons lewe ingaan, dan lyk die vriendskap anders, dit voel anders. En mense voel everything has changed. En jy voel baie keer die vriendskap werk nie meer nie. So dan exit mense uit die verhouding uit. Waar mense baie keer kan aanpas in hoe die verhouding in hierdie seisoen in mense lewe lyk. Ek weet nie of dit sin maak nie. Ja. Wat dink jy nie? Nee, dit is, jy praat so goed. Want ek het eintlik onlangs het ek 'n vriendin, ek en sy was regtig baie close. Ons het saam gewerk. En ons het so miskrame gehad. Ons het regtig so tight band gehad. En dit het ons altyd na by ander plekke gegaan, ons het nog steeds daai konneksie gehad, maar hy toe, asof het ewe skielik net verander het. En dit was vir my so moeilik om te verstaan en te aanvaar dat dit 'n season was. Sy was daar vir daai season, sy het my verstaan, en sy gaan nou aan met haar lewe, en ek sien baie keer goed, as ek half hartseer, as ek so, ek wil net deel wees daarvan, maar ek glo tog die Here sit sekere mense op ons paaie, vir sekere tye. En ons moet dit ook net aanvaar vir wat dit is. Ja. Verseker. Iets wat ek, jy sê jy? Ja, kan jy maar eers. Nee, iets wat ek nou dink net, as ek het my eie lewe ook uit kan deel, soms, jy weet, as mens praat nou van seasons en goeders, en dit is 'n realiteit, maar soms, is in hierdie is 'n tawe ding, soms is vriendskap, soms het mense jarelange vriendskap, en jy weet, mense kry baie seer in hierdie vriendskap. Maar omdat mens loyaal is, jy weet, omdat mens op hierdie best friends forever type gedagtes het, en goeders, laat ons baie goed toe. En ek dink, jy's die laaste ruk, vir my, vergifnis kom nogals maklik vir my. Ek het 'n baie sagte hart, so ek kan baie vinnig vergewe en baie tolerate en goeders. En ek het 'n vriendin met wie ek vir jare, soos 'n sussie gewees, baie, baie, baie close, en al baie seer gekry in hierdie vriendskap. Ons het al mekaar seer gemaak baie, maar ek, as ek dink aan baie goed wat al gebeur het, wat gedoen het, en goed wat my regtig baie seer gemaak het, ek het vergewe elke keer, en so uit die laas jaar het die vriendskap eintlik net op 'n punt gekom wat ek besef het, en ek dink dis 'n belangrike ding, wat ek besef het, soms is dit nodig om 'n sekere vriendskap te laat gaan. Al voel in jou hart, hierdie vriendskap is nie seasonal nie, al voel in jou hart, soos, hier is al soveel fondasie in hierdie, jy weet, sterk fondasie in hierdie vriendskap, is soos deel van wie jy is. Jy weet, het jy soms nodig om besluite te maak wat goed is vir jouself. Ja. Want soms is vriendskappe, ongeag hoe close jy is, ongeag hoeveel jy van jou lewe al gedeel het, is dit nie goed vir jou nie. En ek dink daai is een van die moeiliker goed wanneer dit kom by vriendskap, om te kan onderskei wanneer is 'n sekere vriendskap besig om meer skade te doen as goed. En wanneer het jy regtig nodig om jou om te kies, want, en dis 'n groot revelation wat ek eintlik gehad het, is ek kan kies wie ek in my lewe wil hê. Ek kan kies wat ek toelaat in my lewe. Ek kan kies watter input ek in my lewe wil hê, watter weet eintlik baggage en emosionele drama ek in my lewe wil hê. En soms kom jy op 'n punt wat jy 'n besluit maak wat vrek moeilik is. As ek dink aan myself met hierdie spesifieke vriendin nou, ek droom elke week van haar. Ek mis haar. Maar ek weet dat vir hierdie seisoen dalk in my lewe, of vir altyd, I don't know, maar ek het net geweet, dit kan nie aangaan soos wat dit aangaan nie. Dit kan nie meer wees, ek moes sekere boundaries in plek sit, ek moes seker goed om myself en my gesin ook te kan beskerm. Omdat dit soms op so 'n punt is wat, jy weet, dit is rarig besig om ander mense ook te affekteer.
En dis swaar wanneer by sulke goed kom, wanneer mense regtig moet onderskei, weet jy wat, wat is nou goed vir my? Wat is goed vir my en my gesin? Mm. En dat jy sekere besluite moet maak wat baie keer teen die vriendskap is. En dat jy mense moet laat gaan. Terwille van jou eie gezondheid en jy weet, welstand eindelijk. So, dis baie taf. As ek het, jy weet, maar ek denk, mens kom baie keer in jou leven op die plek, want ons tolerate baie keer nie. Tolerate. Mm-hmm. En soms het mens nodig om een besluit te maak om te sê, ek kan nie. Daai goed is taf. Ja. Het jy advies, ek sit jou nou op die spot, sorry, maar advies vir, ek weet van mense wat vriendskappe, they just string them along, want soos jy sê, daar is daai history. Dit is nie noodwendig toxic nie, maar dit is, daar is net nie meer daai koneksie. Hulle help jou nie op jou pad waar jy gaan nie. Soos, ek het in die afgelope paar jaar, het ek regtig baie diep verhouding met die Here gekry, en ek stap weg van my verlede af, en daar is nog mense wat in my verlede sit, maar hulle wil nie die pad so met my stap nie, verstaan jy? So, mense voel baie keer of jy hulle trek, ek weet nie, of dit is of dis een moeilike ding om te verduidelik. Hoe kom mense op die punt waar jy sê, weet jy, okay, let's call it a day, en sê nou maar, dis soos die toxic verhouding wat jy dalk gehad het, sal jy voorstel, mense snij dit cold turkey af, of is dit a conversation wat mense moet hê? So, dit is crucial wat jy nou sê. Ek denk die een kant, wat baie belangrik is, dit is moeilik as mense nie op dieselfde pad as jy is. Nie? Ja. Jy weet, dit is rarig taf, maar het is belangrik om ook te, om in die tye ook te onderskei, jy weet, gaan hierdie vriendskap dalkers lyk nie. Jy weet, want mense het ook soms vriende wat glad in dieselfde pad stap as jy nie, en dit is okay. Jy weet, as mens mekaar kan respekteer en nog steeds ondersteun en 'n vriendskap kan bou, is jy glad nie op dieselfde golflengte, dieselfde spiritual journey nie. Dit is ook fine. Ek meen, ek dink as mens kyk na Jesus, weet, hy het baie vriende gehad wat en hy het homself omring met mense wat glad nie gedink het soos hy nie. Glad nie geglo het wat hy geglo het eers nie. Maar mens sien hoe hy toch, jy weet, hoe hy hulle nooit weggewys het nie. Hoe hy hulle altyd deel gemaak het van sy lewe. En ek dink altyd, ek herinner myself altyd daaraan, want dit is taf, wanneer jy mense in jou lewe het, wat nie net, wat jy het 'n sekere pad saam met hulle gestap op 'n tyd, en jou lewe het verander, en jy is nou nie meer op daai selfde plek in jou lewe nie. So jy het nie soveel goed om jy te relate nie, en jy voel op soos, hoorie, kom net oor na die kant toe, is lekker die kant. Oh, yes, cookies. Maar hulle voel dit nie altyd nie, en ek dink dit is belangrik om te weet dan, jy weet soos, is dit rarig so big deal? Jy weet, kan die vriendskap rarig nie aangaan, omdat ons nie, jy weet, op dieselfde journey is nie. Daai, want ek dink het is belangrik om ook mense lewe te hê wat nie noodwendig op dieselfde pad as jy is. Ja. Wat heeltemal anders dink, wat heeltemal anders voel. Dit is ek dink het is verskriklik nodig om sulke vriendskappe ook te hê. Want wanneer dit kom met die toksiek verhouding, soos wat jy nou sê, jy weet, dan is daar, ek glo vast, daar so 'n sekere manier om dit te hanteer. Mens kan nie net, ek glo nie net in sny iemand af, delete blok op WhatsApp, blok op Facebook, daar niemand weet wat aangaan nie, en daar is net something happen, laat die bom ontplof en niemand weet eintlik wat aangaan nie. So ek is voorstander van, daar moet altyd 'n gesprek wees, want mens wil altyd probeer, selfs al voel in jou hart, kan nie so aangaan nie. Die eerste gedagte, as ek nou dink aan die vriendin van my eerste gedagte was nooit, oes, sny jou uit my lewe uit. Jy weet, my eerste gedagte is, ons het nodig om te praat oor hierdie ding. Ja. Jy weet, so, mense het nodig om by mekaar te kom, dis die crucial, en dis wat mense, ek dink, wat moeilik is vir baie mense. Dis makliker om net af te sny. Dis makliker om mekaar net te avoid, en kwaad te wees, te ignoreer. Dis moeilik om saam te sit en te praat oor dit wat gebeur het, om te praat oor die goed wat moeilik is, en wat ook moeilik is van dit, is jy weet nie, gaan die persoon reageer nie. Ja. Jy weet nie, gaan die persoon uitfreak, en wat nou in my geval actually toe nou gebeur het, ek kon nooit 'n ordentlike gesprek eers gehad het nie. En ek dink, dis ook wat taf is, want dit maak closure baie moeilik, maar
En net wat mens bang is vir hoe mens gaan reageer, beteken nie in die gesprek. So ek sal altyd sê, hê die gesprek so eerlik en oop as moontlik. Haal die emosie uit die gesprek uit, want ons kom met ons woede en ons hartseer en al die goed, en ons kan nie sens praat nie. Jy weet, ons kan nie regtig by mekaar uitkom as ons in daai spasies is. So mens het nodig om tyd te vat, jouself te gather en een gesprek, een volwasse gesprek met mekaar te hê. Om te sê, weet jy wat, ons altyd is ontsteld, ons altyd is emosioneel, of wat ook al, maar ek het nodig dat jy my hoor. En om dan een gesprek te hê. As jy gesprek nie uitwerk nie, as het een bom is wat ontplof of wat ook al, dan denk ek is belangrik, weet, kyk, hoe voel jy? Is jou kan te sê, weet jy wat, ek het probeer en aan te gaan? Of voel jy, ek het nou ook kans nodig om af te koel, kom ons praat oor een rukkie weer. Ons is te emotioneel, jy weet, ek het nodig dat ons hierdie ding ordentlik oor praat. So ek sê, dat mens gewoonlik eers probeer om te reconcile, voordat jy, jy weet, jou paadjie skei. Maar soms kom ons op 'n plek wat jy sien, reconciliation is nie moontlik nie. En dan om te kan, en ek glo mens bid ook oor die goed, as jy weet, en ek dink nie die Here sê vir jou, skryf mense af nie. Maar soms is dit nodig om weg te stap vir 'n tyd. Soms is dit nodig, soms is dit die beste ding wat jy vir die vriendskap kan doen, is om weg te stap. So daar is belangrik om altyd eers die gesprek, eerste moet die focus wees reconciliation. En as dit nie werk nie, dink ek kom het op 'n punt dat jy sê, dis nou maar so. Ja. Maar ek dink is min vriendskappe wat dit mee gebeur. Ek dink jy dit is 'n algemene ding. Ja. Ag, jy gee soveel wysheid vir ons en dit is regtig, 'n vriendskap is 'n ding waarmee ek hierdie afgelope, kom ons sê 2 jaar baie mee worstel, omdat ek so relational is, ek wil almal diep in my hart hê. Soos jy sê, klim heeltemal in. En ek het ook gesê, mens moet onthou, alle vriendinne gaan nie al jou needs vervul nie. Daar is 'n spiritual vriendin, daar is een wat vir jou bid, daar is een som wie jy lag kan wees, daar is een wat jou koffie vriendin is, en daar is een wat jy kan bel en sê, hoor, so ek het net nodig om weg te kom, kan ek na jou toe kom, of iets soos dit. Yes, almal gaan al daai needs vervul nie. Niemand is perfect nie, net soos jou man nie hierdie perfekte ou is wat jy gaan complete nie. Gaan jou vriendin ook nie hierdie engeltjie wees wat al jou needs vervul nie. En ek dink dis iets waaroor ons regtig moet besef. Jy het verskillende vriendinne nodig. Jy kan nie net hierdie een bestie hê wat alles vir jou gaan hê nie. En ek dink wat belangrik ook is ons fokus so baie op, jy weet, soos dis my vriendin en wat mens verwag van vriendinne, dat mens baie keer vergeet om te kyk, maar wat type vriendin is ek? Yes. Jy weet, hoe is ek? En dit is iets waarvan ek as my van myself vind ek, ek is so skuldig aan dit, want ek sal baie keer dink, byvoorbeeld as ek het lank terug van daai persoon gehoor, dan dink ek, hoe kom mens jy nie? om regtig fokus te draai, denk ek baie keer van watter type vriendinne ek het en wie al my vriendinne is, en te kyk watter type vriendin is ek. Ja. Want ek is ook 'n ander vriendin vir verskillende mense obviously. En om te kyk, maar waar lek ek dalk baie keer? Want ek is nie die perfekte vriendin nie, ek het baie tekortkominge. En om te kyk en te sien, maar hoe kan ek groei ook as 'n vriendin? En nie net hoe kies ek my vriendskappe nie, maar wat bring ek tot die tafel? En wat het ek om te bied? En watter type vriendin is ek regtig? Ja. Ek dink daai is 'n moeiliker journey. Ja. Nee, verseker. Ja. Ag, dankie Lizaan. Jy het regtig soveel wysheid nuggets vir ons gegee. En soos altyd, onthou jy kan vir Lizaan kontak as sy nou klaar is met haar maternity leave. Ek wil 'n bietjie met haar wil gesels. Voor ons afsluit, het jy 'n laaste quote of 'n piece of advice in terme van vriendskap vir die luisteraars? Dit is 'n goeie vraag. Ek dink, jy weet, vriendskap is so 'n sekret verhouding en dis belangrik om net soos enige ander verhouding jou vriendskap te versorg en regtig mooi te kyk na die mense in jou lewe met wie jy in 'n close verhouding is. Want wanneer ons mooi kyk na goed, dan groei dit. Net soos 'n plantjie. Ek dink as jy 'n plantjie nie water gee, dan gaan hy doodgaan. En net so het ons die verantwoordelikheid om ons vriendskappe te versorg
zodat het kan groeien en kan blom en net mooi kan blij. So ja, dit is wat ek sê. Dankie. En het jy vir ons 'n liedjie wat jy graag wil share? Ja. So dit is Elevation Worship. So No One Beside. I think it is named No One Beside. It's No One Beside You. Something like that. Maar okay, ja. Ja, dit is 'n nuwe Grace album. Okay, awesome. Ek sal hom soek en ek sal dit link vir almal below. En dankie vir jou tyd, Nizan. Ons almal bid jou sterkte toe vir die tydjie wat voor lê. En ons sal in die volgende seisoen sal ons weer met jou gesels. Maar dankie vir jou tyd en jou wysheid wat jy altyd deel. Dit is 'n groot plesier. Dankie, Sal. Is altyd lekker om saam met jou te wees. En dankie dat jy geluister het en ons gesels weer binnekom. Bye. Bye.